Geliefdes, ons tema is swem teen die stroom op. Ons lees uit Daniël 1 vers 8. Daniël was egter vas van voorneme dat hy homself nie sou besoedel met die koning se kos en die wyn wat die koning gedrink het nie. Die boek Daniël begin nie in 'n tyd van voorspoed nie, maar in 'n tyd van verlies en swaar kry. Jerusalem is verwoes, die tempel is beroof en jong manne uit Juda is as ballinge na Babylon weggevoer. Daniël was ver van sy huis, sy land en sy tempel. Alles rondom hom het verander, maar sy verhouding en liefde vir God bly 'n geloofsanker. Hier gaan dit nie om moeilik of stroom op te wees nie. Dit gaan vir Daniël om reg te doen en die regte keuse uit te oefen. Dooie visse dryf af. Net lewende visse kan teen 'n stroom opswem. Jou eie situasie vertel van sterk strome en baie keuses. Die geheim van die verhaal lê in die woorde: Daniël het hom voorgeneem. Hy het sy brein so geprogrammeer dat hy nie onverhoeds gevang word met 'n slapriem nie. Ons lewe vandag in 'n moderne Babylon. Elke dag word ons uitgedaag om kompromieë aan te gaan, om ons geloof weg te steek en soos die wêreld te dink. Daniël se grootste oorwinning was nie in die leeukuil nie. Dit was toe hy as jong man in sy hart besluit het om die Here te volg en getrou te bly. Ware geloof word nie getoets wanneer alles maklik gaan nie. Dit word getoets wanneer gehoorsaamheid 'n prys vra. Daniël het beleef dat dit beter is om aan God gehoorsaam te wees as aan mense. Dit bring innerlike vreugde in sy hart om getrou te wees in dit wat hy in sy ouerhuis geleer het. Mag jy deur die krag van die Heilige Gees te midde van struikelblokke getrou bly aan die Here Jesus Christus. Wees 'n voorbeeld aan almal. Jou vriende, jou familie, hulle wat jou pad elke dag kruis. Saai jou saad. Bly standvastig. Swem met geloofsmoed, vreesloos teen die stroom op, indien nodig. Amen. Laat ons saam bid. Here, ons kinders word in 'n ander tyd groot. as ons. Help ons om hulle hand te vat. Al is dit net in die gebed om hulle sterk te maak. En Here, ons moet self elkeen baie keer teen die stroom opswem. Maar U help ons. U gee ons krag. Help ons om getrou te bly aan U woord. En dankie dat U ons oorspoel met U liefde en U krag en U genade en uithou vermoë. Wanneer die pad en die bult te steil word. Help ons. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons advokaat en pleitbesorger by God die Vader. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier in jou huidige situasie. Amen.